Elke môre dan staan hy nou maar op en dan moet 'n man maar regmaak vir die dag wat voorlê. Die wyfies is daar agterkant besig om in die badkamer gesigrimpies en poeiertjies aan te smeer. Maar ons manne met ons baardolie staan vroeg op en ons gebruik dit wat in die natuur vir ons voorlê waar ons ons gesigte was vir die dag wat ons onsself moet voorberei. Soos elke oggend smeer 'n man maar so 'n bietjie van hierdie maanhaarolie aan. Jy kom, jy kry jouself reg vir dit wat voor lê. Pure plaas. So hier by die Okavango Delta wil ons vir die manne sê, bederf jouself, jou rowwe bliksem. Buffelsfontein baardolie, nie vir ouetjies wat sit en piepie en gesigroompies aansmeer nie.